is drie foto's wat ek vir oggend vir jou wil wys. Ek wil net na die bord kyk en net dat die foto's met jou hart praat. Ja. Ek wil so een aanneem. Ek wil so een hê by die huis. OK? En kyk hier. Nou, ons begin vandag met 'n nuwe reeks met die naam Klein Jakkalsies. As jy nie jou Bybel sit die boekie gekry het nie, dit is daar in die voorportaal. Jy is welkom om een te kry soos jy uitstap. En ek wil 'n bietjie met jou gesels oor hierdie onderwerp van klein jakkalsies, want die probleem met 'n klein jakkalsie is die ding is so frek cute. Ek en nou as kind het my oom het 'n plaas gehad en hulle ons het nie jakkalse daar gehad nie, ons het wilde katte, maar nie katte, gewone katte wat wild is nie, dis soos 'n ander tipe kat, 'n feral of 'n ding, ek weet nie wat noem jy dit nie. In elk geval, hierdie katte het net soos die jakkalse het die klein lammetjies doodgebyt en hy het hulle doodgeskiet. En ek kan onthou as kind hoe dit my ontstel dat hulle die goed skiet. Weet jy, dis 'n sulke oulike diertjies, hoekom hulle doodmaak? En die probleem met klein jakkalsies in ons lewe, en ek gaan nou vir julle verduidelik hoekom alles bymekaar is, wanneer jy na dit kyk, dan is die goed so oulik en hulle lyk so onskuldig en is so lekker om te dink, hierdie goed is hier en is hier om ons en jy kan dit so maklik verskoon en dit toelaat in jou lewe en dan later aan moet deel met die verwoesting wat dit oor tyd doen. En die probleem van 'n klein jakkals is, die verwoesting is bietjies vir bietjies vir bietjies. Wie van julle het al 'n klein hond gehad wat alles opkou? OK? Ja, dis dit. Besproeiing, jou kouse, jou ja, alles, drade, alles, in geval. So, dis waar die reeks gaan oor klein jakkalsie en ons kerk in Hooglied 2 vers 15 en gaan nou ietsie daar sê wat Salomo skryf en sê, "Vang vir ons die jakkalse, die klein jakkalsies wat die wingerd verniel." Ons wingerde wat al bot. En dit is eintlik binne die konteks van 'n jong man en 'n jong vrou wat absoluut verlief is op mekaar. Onthou julle daai tyd? Albi? Ja, o, nog steeds, wonderlik. Well done. En die konteks daar is om te sê, daar's goed wat jy in die verhouding toelaat, en as jy dit lank genoeg toelaat, dan breek dit. Jy kan 'n wonderlike, en weet julle wat breek my hart? En ek sien dit, en die van julle wat deur 'n egskeiding was, weet dit is so. Dit is vir my verskriklik om te sien dat twee mense wat mekaar so lief het, sulke groot vyande kan word na tyd. En is hartseer, breek my hart. En ek weet die van julle wat deur dit is, dit breek julle harte ook. Nou hierdie is nie 'n huweliksreeks nie, want ek wil dit eintlik verder vat. Ek wil dit vat deur na ons lewens toe, want net so waar soos wat dit is in die huwelik en dalk is daar klein jakkalsies in jou lewe wat jy die laaste 10, 15, 20 jaar toegelaat het en jy gaan moet voet neersit en daai goeters, daai jakkalsies doodmaak. En wat jy gaan doen is jy gaan nie net die jakkalsie moet doodmaak nie, jy gaan sy ouma en oupa moet gaan doodmaak en jy gaan sy kindertjies moet gaan doodmaak en jy gaan sy gate moet kry en sy hele familie moet gaan uitroei sodat jy jou huwelik kan red, maar dis waar van ons lewe ook. Dis waar van ons lewe ook. Dis die klein goedjies wat ons toelaat en onderhandel, compromise wat ons onderhandel mee en toelaat in ons lewe wat ons lewe oor die lang termyn verwoes. En dis waar ek met hierdie reeks met jou wil praat en daar's 10 waarna ons gaan kyk. Nou ons gaan nie almal hier doen nie, maar jy het die boekie, jy kan dit doen in jou klein groep, Albi. As jy weet, Albi staan net gou op asseblief. As jy 'n klein groep soek, daar's die man. Sy nommer is op die raamwerk. Jy kan hom direk kontak en in 'n klein groep inskakel. So dis waar ek met jou wil gesels en ons kom vandag by die eerste klein jakkals. Wat as jy dit in jou lewe toelaat, sal dit jou lewe verwoes. En dit is vrees. Vrees is een van daai goed wat almal van ons van tyd tot tyd beleef. Nou, mans beleef dit glad nie. Mans, hulle beleef dit glad nie. Vrouens beleef dit weer in oortollige mate dit wat die mans nie beleef nie. Maar ek wil vir julle sê, ek het en my vroue deur die laaste jaar het ons deur 'n baie baie moeilike ding gegaan. Regtig 'n moeilike ding. Ons het 'n moeilike ding gehad om te hanteer en ek kan onthou hoeveel keer het ek angstig geraak. Wie van julle raak soms angstig as jy dink oor alles wat kan skeefloop? En ek het hierdie ding uitgespeel en hoe meer ek daaroor gedink het, hoe angstiger het ek geraak en ek het hierdie eerstehands beleef. Nou julle moet verstaan, hierdie boekie
is geskryf nog voordat ek deur hierdie ding gegaan het. Hierdie boekie het Rian nog gedoen toe hy nog op kantoor is wat hy meer as 'n jaar terug is. So net julle weet hoe dateer hierdie boekie terug. So met ander woorde, ek moes ook van die medisyne drink wat gegee is en oplet. Dat sê pas op, vrees teer op jou geloof. Vrees teer op jou geloof en breek jou geloof bietjie vir bietjie af. Dink gou-gou wat gebeur. Jesus stuur sy disippels op 'n boot uit, op 'n skuitjie uit. Hy sê: "Hoorie, julle gaan julle vooruit. Ek gaan vanaand bid. Ek gaan tyd met my Vader spandeer. Ek sal opvang met jou. Ek sal opvang met julle. Gaan julle so lank." Natuurlik het die Here 'n plan met hulle, want hulle gaan toe na 'n storm en in die middel van die nag kom Jesus op die water aangeloop. Julle ken die storie, né? En die disippels is soos hulle is buite hulle self, hulle is bang, hulle skree, hulle gaan te kere. Is 'n spook, is 'n spook. En julle, ek het nog nooit 'n spook gesien nie. Ek hoop om nooit een te sien nie. En ek kan net dink hoe moes hulle voel om hierdie spook te sien aanloop. En Jesus stel hulle gerus en sê dis ek. En hy stap op die water en Petrus sê: "Maar Here, as dit U is, gee my die opdrag om op die water uit te loop na U toe." Wat 'n gedagte. En die Here sê: "Kom." En hy klim uit en hy loop op die water na Jesus toe. En toe die golwe sien, wat gebeur toe? Toe raak hy bang. En wat gebeur onmiddellik? Sy geloof kwyn en toe sink hy. Wonderlik was die Here daar. Maar hier is 'n belangrike les wat ons moet verstaan. Wanneer ek my oë op die golwe hou, raak ek bang. En dan haal ek my geloof, dit breek my geloof, verkrummel my geloof in die Here Jesus. En dis wanneer ek sink in hierdie lewe. En dis nie wat die Here vir jou bepaal het nie. So, ek en jy moet hierdie klein jakkals hanteer in ons lewe, want dit gaan jou geloof skade doen. En dis waar ek vanoggend met julle wil praat. Nou, ons het dit lanklaas gedoen. Kom ons staan en ons praat saam. En ons bely dat hierdie is die Bybel, dis die woord van God. Amen. Hou dit lekker hoog saam met my in die lig. Sê lekker hard saam met my: "Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is." Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan jou Bybel oopmaak by Psalm 27. Ons gaan nie al 14 verse lees nie, maar jy kan dit in jou stilte tyd verder vat vers vir vers. En ek gaan dit sê, maar ek wil dit nou weer sê, of eers sê, ek sal dit later weer sê. Hierdie Psalm skryf Dawid terwyl hy vlug vir Saul. So, jy moet verstaan dat Dawid praat hier met gesag, wanneer hy praat oor vrees en wat 'n mens moet doen as jy vrees. Nou, terwyl julle soontoe oopblaai, wil ek eers vir almal aanlyn sê baie baie welkom. Is altyd lekker om in julle huis te wees. Ek Domie Chris het my gesê ons het vanoggend mense van Spanje, ons het mense vanoggend van Windhoek. Hy het nog 3 of 4 plekke daar genoem, maar ons het mense van reg oor die wêreld wat nou inskakel. Hoe wonderlik is dit, né? Geef hulle 'n lekker hande klap. Is lekker om by jou te wees. Vriende, kan ek net dit sê? Kan ek net dit sê? En dis nou op hierdie punt. Ek wil net vir julle sê, dis vir my, daar's nie vir my 'n groter voorreg as om julle te bedien met die Here Jesus nie. Daar's nie vir my groter. Ek is uit my hart het ek vir julle sê, ek is lief vir julle. Ek is lief vir julle en ek waardeer julle. Dit is my wonderlik om saam met julle vir die Here te werk. Dankie dat ek hier voorreg het. Psalm 27 vers 1 tot 14. Kom ons lees dit saam. Ek lees in die 83 vertaling. Is Dawid wat skryf. Hy sê: "Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees?" Nou onthou nou, hy skryf hierdie Psalm terwyl hy besig is om te vlug. Hy dink nie terug toe hy gevlug het nie. Hy is binne in die omstandighede. Nou, ek wil net gou sien. Wie van julle was al gejaag deur iemand met 'n swaard met die intensie om jou dood te maak? Ek wil gou sien, steek gou op die hand. 'N swaard? Okay. Niemand nie, niemand nie. Wie van julle was al daar dat iemand besig is om jou dood te maak? Ek hoop nie so nie, is 'n verskriklike. Domie Chris is een van die daar terug, dan kan jy gaan vir berading. As niemand van julle nie. Okay, so met ander woorde, ons is almal redelik veilig wat dit betref. So hier's Dawid, hy is besig om gejaag te word deur Saul om doodgemaak te word. Hy sê: "Vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val." Dit sê hy terwyl dit nog nie gebeur het nie. Dit sê hy terwyl sy lewe in doodsgevaar is, terwyl Saul sy beste weermag en homself
Saul het nie net sy weermag gestuur nie. Saul is deel van die weermag. Hy wil persoonlik toesien dat Dawid doodgemaak word. En jy sal onthou, die ou is duiwelbesete, hy is van demone besete, so daar is geen keer aan wat hy sou doen nie. Al sou 'n leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertroue hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te belewe, en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar, waar hy is, sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op 'n rots laat staan, ek sal in sy woonplek onder die trompet geklank my offers bring, ek sal 'n lied sing, ek sal sing tot eer van die Here, terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister tog na my, Here, as ek roep, wees my genadig en verhoor my gebed, ek onthou wat u gesê het, en hier is die woorde wat ek en jy nou moet aandag aan gee. Ek onthou wat u gesê het, julle moet my dien. Ek is hier om u te dien, Here. OK, dis ons teksgedeelte vir vanoggend. En ek wil 'n bietjie met jou praat oor vrees. En ek weet almal van ons beleef vrees van tyd tot tyd, né? Beleef julle ook? Kom ons noem dit, jy noem dit dalk nie vrees nie, jy kan dit dalk angstigheid noem, jy noem dit dalk diepe bekommernisse, noem dit wat ook al jy wil, maar daai ding wat jou omkant betrap, wat jy sê, daar stil is en is jouself, en dan slat jy uit in koue sweet en sê, wat gaan ek doen? En ek wil met jou praat oor daai, of jy nou man of 'n vrou is, ons almal gaan deur dit. Ek wil met jou praat oor die vrees. Nou, Genesis 4 vers 7, praat die Here, en hy praat met Kain, voordat hy vir Abel doodmaak. En hy sê vir hom, die sonde wag jou in daar buite, en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. En ek dink, dis waarvan vrees ook. Vrees dreig die heeltyd. Dis nie iets wat jy nou afhandel, en dan is dit klaar verby nie. Dis iets wat aanhou, iets wat jy vir die res van jou lewe gaan moet stry, om te sê, vrees mag nie die oorhand in my lewe kry nie. En dis hoekom ons in 'n sekere posisie moet leef. Ons moet sekere goed in plek sit in my lewe, dat wanneer vrees opdaag, dat ek daai jakkals se keel kan afsny, en kan ontslaa raak van hom. So, miskien, raak vir 'n oomblik stil in jou gedagtes. Hoe deel ek met vrees? Hoe deel jy op hierdie oomblik met die vrees, die angstigheid, die bekommernisse in jou lewe? Dalk meer spesifiek, wat is die groot vrees wat jy nou mee deel in jou lewe? Of die een wat die meeste tevoorskyn kom? Die een wat jou geloof aftakel? Die een wat bly terugkom en aan jou deur kom klop en hom so tuis maak in sy huis, en jy dink, ag man, hierdie gesiggie kan my nie skade doen nie, ek sal maar 'n bietjie koester, en dan eintlik wat hy doen is takel jou. Weet jy wat daai vrees is in jou lewe? Het hy 'n naam? Weet jy waarvan ek praat? Want ek wil hê, jy moet dit vasvat nou en sê, hierdie is my eerste jakkals wat ek gaan doodmaak, en ek wil hom vanoggend saam met die Here doodmaak. Amen. Oké, hier gaat ons. Ek wil jou help hoe om seker te maak dat hierdie goeters nie jou lewe verteer nie. Ons gaan elke week na aan die ene kyk, maar vanoggend spesifiek wil ek met jou praat oor vrees en hoe om te deel met vrees. Is jy reg? Nou, ek wil vir jou gesê, skryf op jou raamwerk. Die van julle wat julle raamwerke afgelaai het, wil ek sê, tik op jou raamwerk, en die van julle wat noteboekies het, julle kan skryf. Deel so met vrees. Die eerste ding wat ek moet doen om vrees uit te moer en uit te roei in my lewe, is ek moet begin deur om my hart kalm te maak voor die Here. Ek moet begin, dis waar ek moet begin. Haal diep asem. Kan almal gou diep asemhaal. Raak jy kalm. Weet jy, meeste van die goed wat ek en jy moet doen, kan ons nie nou onmiddellik doen nie. Raak net kalm. Ontspan gou vir 'n oomblik. Psalm 27 vers 1 skryf daar wat hy sê, die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Ek moet eers net rustig raak en sê, weet jy wat? Dalk is niks wat ek nou onmiddellik kan doen nie. Het jy al agtergekom om te worry oor goed help eintlik niks nie? Die Engels sê it's counterintuitive. Al wat dit doen is dit oorweldig jou brein, dit maak dit al jou goeters daar in die brein short circuit, en dit maak dat jy dan nie behoorlik kan dink nie. Wie van julle beleef dit soms? OK? So dis wat gebeur. Moenie dit doen nie. Raak kalm voor die Here. Kom ons kyk gou voor Dawid. Dawid het los by ons die indruk dat hy nie eintlik 'n vreeslike bang ou was nie. Stem julle saam? Hy sê, hy gaan na Goliat toe, en hy sê, wie is jy dat jy my God so laster? Kom ek wys jou. Nou, ek kan nie al die detail gee van wat Dawid hier gedoen het nie, want die kinders hierso, maar hy het verskriklike goed gedoen met Goliat. Ek bedoel, hy het soos die ou se kop afgekap en die kop gedra na, okay, maar kom ons los dit daar. Ons gaan nie verder gaan nie. Maar ons kry 'n ander Dawid. Ons kry 'n ander Dawid wat vlug vir Saul. Ons kry dat hy so baie oor bang en vrees praat, amper asof hy met homself praat.
Hy sê vir homself, ek sal nie bang wees nie. Ek sal nie bang wees nie. Asof hy teen het veg. En is normaal om bang te raak. Hoor, dis normaal. Hoor jy, as jy 'n honger leeu sien op jou afstorm, en jy is nie bang nie, dan is jy dom. Dis een van die twee opsies. Ok? Bang is, vrees kan 'n goeie ding wees. Is daar 'n kar op met 140 km/h op jou afry en jy is nie bang nie, dan gaan jy baie stadiger pad gee, indien jy gaan pad gee. En dan kort jy iemand om met jou te praat. Want dan is nou nie alles reg daar binnekant nie. So natuurlik gaan ons bang raak van en soms is dit net gebeurtenis en ek praat nie eintlik hier van gebeurtenisse spesifiek nie, maar soms kan 'n gebeurtenis iets gebeur in jou lewe, jou gesondheid en nou is jy bang. Jy's bang vir die nuus wat jy gaan kry. Van julle het deur dit gegaan. Jy's bang want dalk is goed nie reg by die werk nie. Dalk is jy onseker oor wat by die werk gaan gebeur en jy's bang dalk gaan jou werk mense terugsny. Dalk is dit in jou verhouding, dalk is dit in jou huwelik dat die huwelik gaan nie so goed nie en jy's bang jy verloor jou maatjie. En al die goeters kan opkom en daai is gebeurtenisse, maar dan is daar 'n volgende fase en dis waar die groot probleem is wanneer ek 'n leefstyl van vrees handhaaf. Ek kom in 'n plek wat ek skielik bang is vir alles. Wat is Murphy's Law? As iets fout kan gaan, dan sal dit fout gaan. En ek begin so mentaliteit inkry en julle kan hoor, dis presies die teenoorgestelde van geloof. En daarom moet ek nie daai gedagtes toelaat om wortel te skiet in my hart nie. Word kalm voor die Here, want vrees as 'n reël, behalwe om weg te hardloop vir die leeu, dit mag jy doen. Vir al die ander goeters bring dit nie die beste in jou uit nie. Dit maak jou nie nugter dink voor die Here nie. Romeine 8 vers 15 sê, die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot nie, dit laat julle ook nie meer in. Nou, hierdie vrees en hierdie slawe is in baie spesifieke konteks van om te sê, ek en jy is nie meer slawe van die sonde nie. En ons lewe ook nie meer in vrees vir die Here dat hy ons gaan straf nie. Hoekom nie? Want ons is nou in die Here Jesus Christus. En wanneer ons in die Here Jesus is, dan dien ons God as Vader. En ek wil hê jy moet hierdie gedagte vandag huis toe vat. Daar's niks groter as jou God nie. Ek weet nie wat in jou lewe besig is om af te speel nie. Ek weet nie wat die ding is wat jou benoud maak nie, wat jou angstig maak of waarvoor jy bang is nie. Maar jy moet hierdie ding vasmaak in jou hart en in jou gedagtes dat daar's niemand groter as jou God nie. Sê vir jou langsaan, daar's niemand groter as jou God nie. Daar's niemand groter as jou God nie. En hoekom jy dit moet vasmaak in jou hart nou, is want wanneer jy uit jou boot uit klim en jy begin op die water loop en die storms is besig om oor jou kop te spoel en jy het jou oë op die Here Jesus, sal jy op die water bly loop in jou lewe solank jou oë op die Here Jesus is. Die oomblik wanneer jy begin kyk na die golwe, verkrummel jou geloof en dan gaan jy sink. En dis dalk waar jy nou is. Wat het Petrus toe gedoen? Hy het een kort gebed gebid. Here, red my. Dis die kortste gebed in die Bybel. Here, red my. En as dit is waar jy is, dan is dit jou gebed vir oggend, want jy moet in Christus kan jy kalm bly. Amen. Jy is in Christus. Wat beteken ek en jy is in Christus? Die dag toe jy die Here Jesus aangeneem het, het hy jou nie net gered van verlorendheid nie. Hy het jou nie net gered van verdorwenheid nie, maar hy het jou God se kind gemaak. So ek en jy kan sê Abba Vader. Wat beteken God is nou my Vader en ek kan staat maak op hom. OK. Nou, dis nommer 1. So wat moet ons doen? Ons moet bly kalm. Nommer 2, deel so met vrees en dit is as jy nou net jou hart kan kalm kry, en dit gebeur sommer partykeer spontaan om te sê, hoe maak ek my hart kalm? Ek gaan op my knieë en ek bid. Maar ek wil volgens met jou praat oor die ding van om spesifiek te bid. Spesifiek te bid. Ek gaan julle nou wys hoe Jesus dit gedoen. Ons lees dat Jesus in die tuin van Getsemane, Matteus 26 vers 39, hy het 'n entjie verder gegaan. Hy het drie van sy disippels saamgevat, Johannes, Jakobus en Petrus, en hy het in die tuin ingegaan, dis reg voor sy kruisiging, voordat hy gevange geneem is. En hy het 'n entjie verder gegaan en hy daar gekniel met die gesig teen die grond en hy het gebid: "My Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker van my verbygaan, maar moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil." Nou, dink julle Dawid was bang gewees? OK, kom ons aanvaar hy was bang. Nou kom ek vra, dink julle Jesus was bang gewees?
Dis nou 'n moeilike ding, want as jy 'n vers gaan soek wat sê Jesus was bang, gaan jy hom nie kry nie. So 'n paar van julle wat teologies sterk is, gaan vir my sê, maar wag 'n bietjie. Jesus is die seun van God, vrees grens aan sonde. Jesus sou tog nie bang gewees het nie, maar ek wil julle tog vat na spesifieke woord wat gebruik word in die Grieks. Matteus 26 vers 35 wat sê perilupos, wat beteken benoud tot die dood toe. Met ander woorde, as jy trappe van vergelyking kry van benoud, dan kry jy benoud, baie benoud, benouder, benoudste, benoud tot die dood toe. En nou word beskryf hoe Jesus gebid het, dat die sweet soos bloeddruppels gedrip het. Nou, as jy met my wil stry en sê, dis die vreesie, ek is tevrede, dan kom ons gebruik dan liever die woord doodsbenoud. Is jy tevrede as ek die woord doodsbenoud gebruik en nie vrees vir hierdie punt nie? Ek gebruik het synoniem, jy hoef nie, maar Jesus was benoud tot die dood toe. Wie van julle het al so belewenis gehad, dat jou keeltrek toe, jou bors het, jy kry die angstigheid om jou en jy dink, dis is dit, dis tickets met my, wie van julle het al so gevoel? Ok, ek het die verkeerde kraad vir oggend hier so. Ok, probeer maak of jy al so gevoel het. Ok, nou, wat het Jesus gedoen? Jesus het gebid. Hy het sy vertrouwelinge saam met hom geneem en hy het gebid. En weet julle wat 'n wonderlike ding is daar om vertrouwelinge te hê wat saam met jou bid? So rukkie terug, het ek regtig, was 'n moeilike tyd vir my, toe stuur ek sommer vir 'n paar pelle vir my en sê, hoorie, ek kry swaar, bid vir my. En is lekker om sulke pelle te hê vir wie jy kan sê, hoorie, bid vir my. Bid vir my, ek voel ek kry swaar, ek voel my kop is nie bo water nie. Ek voel, ek kry nie hierdie benoudheid afgeskit nie. En maar ek wil gou saam met jou kyk, wat het Jesus gebid? Weet julle wat het Jesus gebid? Hy het gebid, in Matteus 26:39, my vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydingsbeker verby gaan. Ok, wie van julle het al in jou nood gebid, Here, vat hierdie probleem weg? Ha, dis wat ek bid dit altyd. Hoorie, go straight to the point. En as hierdie punt gemaak, bid spesifiek. Dis wat Jesus doen. Jesus bid baie spesifiek. Die probleem met hierdie gebed is, dit het 'n enorme implikasie. Kan julle dink as die Vader vir Jesus gegee het presies wat hy gevra het? Weet julle wat die implikasie? So kom ons kyk gou-gou wat die implikasie was. Jesus sê, Here, neem hierdie lydingsbeker weg. Waarvan praat hy? Hy praat van die kruisdood wat vir hom nou wag. Jesus vra die Vader, neem dit van my weg. Neem dit van my weg. Die implikasie daarvan is dat daar nie 'n verlosser vir jou in die kruis sou sterf nie. Dit beteken, ek en jy sou vandag hier gesit het, ek weet nie waar ons gepraat het nie, want ons sou nie kon praat van Jesus Christus ons verlosser nie, ons sou dalk bingo gespeel het vanoggend. Want ons sou verlore gewees het en dit sou nie saak gemaak het, want ons kan niks doen nie. En maar Jesus stel vir ons 'n voorbeeld, want almal kom in so 'n situasie wat jy voel, jy weet nie wat die uitkoms is nie. En ek en jy mag spesifiek vir die Here vra vir uitkoms. Beteken dit die Here gaan vir ons altyd gee wat ons vra? Genadiglik nie. Jesus bid verder en dit moet ons gebed vergesel. Moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos U wil. Kan ek jou vanoggend vra? As jy in 'n benoude situasie is, kom ons sou sê jy verloor jou werk. Kom ons sou sê buite jou beheer is jou huwelik besig om te verbrokkel. Kom ons sou sê jy het slegte nuus gekry oor jou gesondheid. Jy het slegte nuus gekry oor jou finansies. Soms is dit my skuld, soms is dit nie my skuld nie. Soms het ek foute gemaak, soms het ek nie foute gemaak nie. En hier is ek. Wat dink julle gaan gebeur as ek hierdie situasie voor die Here bring en sê, Here, word verheerlik ook in hierdie omstandighede. Ek het nie hiervoor gevra nie, dis nie wat ek wil hê nie, ek wil 'n ander prentjie hê. Maar Here, as dit U wil is en dit kan U koninkryk verheerlik, is ek okay daarmee as U doen wat U wil. Kan ek en jy so bid? Kan ek en jy daai vrede in die Here hê om te sê, Here, nogtans nie doen soos wat ek wil nie, maar soos U wil? Kan ek en jy dit bid? Al lyk daai prentjie nie soos wat ek graag wil hê nie. Want sien, dis waar ware vrede inkom, is wanneer ek sê, Here, eintlik is dit waar ek wil leef. Ek wil nie leef met my prentjie, met my konteks, met my paradigma nie. Here, ek wil hê U wil moet in my lewe geskied. Want ons lewe vir 'n groter prys. Wie kan amen sê daarop? Ons lewe nie vir hierdie aarde nie. So, soms gaan die Here my nie uit 'n ding uit red nie. Hy gaan my deur dit red. Hy gaan my nie uit 'n ding uithaal nie. Hy gaan my deur dit vat. En weet jy wat? Kan ek 'n bietjie morbied wees? Weet jy wat is die ergste ding wat met jou kan gebeur hier op aarde? Is jy kan doodgaan. En lyk my dit gebeur nogal gereeld met mense, hoor. Om die waarheid te sê, almal wat ek ken wat nie meer hier is nie, hulle het dood gegaan. En as Jesus nie gou terugkom nie, dan dink ek gaan dit met my en jou ook gebeur. Ek het net so vermoed, Kenneth.
Weet, ons is dalk jonk, maar ek het gesien, nee. En dit is verskriklik morbied, sê Johan, kan ons asseblief die onderwerp aan. Maar dis 'n punt wat ek wil maak. En dit is, ons lewe nie vir hierdie lewe nie. En as die ergste wat kan gebeur, dat ek hierdie tyd, hierdie lewe kan verwissel. Natuurlik was jy verantwoordelik om so lank as moontlik hier te bly, sodat jy die koninkryk, want ek en jy kan nie sondaars van Jesus vertel daar aan die kant nie. Ons kan dit net hier doen. So ons moet ons lewe instel om God se koninkryk uit te leef. Maar as dit die Here so behaag om my te kom haal, dan moet ek okay wees daarmee. En dis die ergste wat met my kan gebeur. Lukas 22 vers 34, hoor net hierdie. So Jesus bid hierdie gebed. Vader, laat hierdie lydingsbeker verby my beweeg, maar nogtans nie my wil nie, maar U wil. En kyk wat doen die Vader. En 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Dis nie mooi nie. Die Vader stuur 'n engel om vir Jesus te versterk. Hy sê, maar sal die Vader, het sal hy dit nie net vir sy seun doen, sal hy dit vir my ook doen. Weet julle, Filippense 4, gaan lees dit, sê, bring al jou begeertes na die Here toe. Al jou, wat? Begeertes. Al beteken alles. Begeertes beteken die goed wat in my hart partyker wemel, reg of verkeerd. Bring al jou begeertes en die God van die hemel sal vir jou vrede gee wat jou hart bewaar. Ken julle daai vers? Wat verstand te bowe gaan. En dit beteken God gaan jou kom versterk. Gaan hy jou altyd uit jou omstandighede uithaal? Nee. Maar gaan hy jou versterk in jou situasie? Ja. OK. So wat moet ek doen in tye van vrees? My hart kalm maak. Moet sê, hart raak nou stil. Nou gaan ons eers 'n bietjie met die Vader praat en dan bid jy. OK, is julle reg vir nommer 3? Nommer 3, hoe maak ek in tye van vrees? Ek gaan verder met vrees aan en ek lees en ek dink hierdie is baie onderbeklemtoon in ons samelewing, want ons wil iets doen en om te lees voel nie eintlik soos om iets te doen nie, maar jy moet hierdie punt kry. Ons gesê jy moet spesifiek bid, maar jy moet ook spesifiek lees. Jy moet spesifieke lees. Dawid skryf en in hierdie Psalm 27 waarna ons vandag gekyk het, ek het onthou wat U gesê het. Ek het onthou wat? Ek het onthou wat? Ek het onthou wat U gesê het. Wat het waar het daarvan gehoor? En nie in die woord, ok, so, hulle Bybel het 'n bietjie anders gelyk as ons Bybel, maar dit is waar gekry, hy sê, ek het onthou wat hy gesê het, julle moet my kom dien, en ek is hier om u te dien, Here, leer my u wil, Here, en lei my op die gelyke pad, waar gaan hy leer van die Here se wil, in die woord, ok, so hier is twee goed wat hy is, Here, ek het onthou wat hy gesê het, en Here, leer my, en hier is 'n belangrike ding, want sien, ek dink, kom ek gee nog twee verse, voordat ek aangaan met hierdie punt. Net twee verse wat hierop van toepassing is. Psalm 119 vers 25. Jou vrees, jou hart, jou angstigheid, alles wat daarmee saamgaan. Ek verkeer, sê die psalmis, in doodsgevaar, nê? Ek is doodsbenoud, ek is bekommerd, ek is hartseer, ek wil weghardloop, gee my nuwe lewe soos U in U woord. Waar gaan die psalmis terug? Hy gaan terug na die woord toe. Hy doen dit weer 'n keer, vers 28. Ek kwyn weg van kommer, al ooit so gevoel, ek kwyn weg van kommer, skenk my krag soos U in die woord beloof het. Wat is die sleutel hier? Die ding is, baie mense ken God nie. Omdat hulle die woord nie ken nie. Hoe gaan ek God ken, as ek nie tyd belê in die woord nie? Hoe gaan ek God ken? Ken of het laatst ek daarna verwys, maar besef jy alles wat jy weet van God, waar kom daai kennis vandaan? Waar kom dit vandaan? Kom met die woord uit. Nou jy kan sê, ja, my sonderskoolonderwyser, of ja, die, of ja, daai, dis so, maar jy kry alles uit die woord uit, dis waar dit vandaan kom. Jy ken alles wat jy weet van God, alles wat jy weet van jou kondisie as mens, as verlore sondaar, en dat jy 'n verlosser Jesus Christus nodig het, het jy in die woord gekry. Op een of ander manier. En dis hoe jy vandag hier gekom het. Die probleem wat ons het baie keer, is ek wil oes waar ek nie gesaai het nie. So hier is ek. Ek is in hierdie paniekerige omstandighede. Ek is in vrees, ek is in angs. En ek probeer bid, maar daar's niks in my verstand wat my kan bemoedig nie, want ek ken nie God se woord nie. En dis, dan is daar niks. Daar's niks. Ek kan nie oes waar ek nie geplant het nie. En daarom moet ek in die gewoonte kom, om in die woord van die Here te kom, sodat ek in my dag van nood, kan die Gees vir my die skrif in my hart opbring. Jy sê, maar ek kan die verse onthou nie, weet jy wat, spandeer net tyd in die woord, die Gees gaan daai woorde in jou hart vasbrand, en in jou dag van nood, gaan jy op een of ander manier, gaan die woord opkom in jou hart, en jy gaan bemoedig word, en jy gaan krag kry. Hierdie is 'n baie belangrike sleutel, om oorwinning te hê in tye van vrees, jy moet God se woord
ken. Anders dan jou dag van nood is daar niks vir jou nie. Amen. Ek wil teruggaan na Kenneth se preek. Hy doen dit altyd met my. So Kenneth het laasweek gepreek oor die Bybel leef vandag nog. En miskien moet ek net stilstaan op daai paar punte gou-gou vir julle wat aanlyn is en vir julle ook. Jy kan dit weer gaan kyk vanmiddag. Die boodskap is aanlyn. Hy het Hebreërs 4 vers 12 gesê wat die woord van God is lewend en kragtig. En julle, ek glo dit nie net omdat ek 'n predikant is nie. Asseblief, moenie dink ek staan hier en ek doen dit want ek kry 'n salaris nie. Ek is werklik lief vir die Here. Ek is regtig lief vir die Here. En ek is opgewonde oor die werk van die Here. En ek sou baie graag, regtig, glo my, ek sou graag hierdie werk wou doen sonder betaling. Maar kan nie. Want ek het ook kos nodig. So, maar julle moet asseblief nooit dink ek doen dit vir die geld. Ek doen dit omdat ek lief is vir die Here en ek het 'n passie om mense die woord van die Here te leer. Die woord is werklik lewendig. Dit is werklik kragtig. En as jy dit ernstig opneem, dan gaan dit jou lewe heeltemal verander en dis presies wat Kenneth gesê het. Hy het gesê die een ding waarvan ek en jy moet kennis neem is die woord leef. Jy kyk na die Bybel en dink is 'n ou boek en wat dit begin ek lees. Begin ek lees en ernstig opneem en jy gaan sien hoe dit jou lewe verander. En dis wat Kenneth gesê het. Dit werk aktief in jou lewe. Dit transformeer jou heeltemal van binne af buite toe en as jy dit ernstig opneem, dan gaan jy sien hoe die Here in jou lewe werk. Hy het verder gegaan en gesê dis die weg na die ewige lewe. Dis wat ons mekaar gesê het. Alles wat jy weet van verlossing, dat ek en jy 'n sondaar is, dat ons 'n redder nodig het, dat ons op die verkeerde pad is, het ons in die woord geleer, anders sou ons dit nie geweet het nie. En dis hoekom ons gered is, want ons het die Here aangegryp en dit lei ons en ons beskerm ons. Nou okay, dit gesê, jy kan die preek verder gaan kyk. Johannes 17 vers 3 sê, dit is die ewige lewe. Jesus is besig om te bid, hy praat met die Vader, hy sê, dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Wie moet ons ken? Ons moet die Vader ken, volgens hierdie vers, ons moet die Vader ken. En dan die enigste ware God, en Jesus Christus wat deur hom gestuur is. Waar leer ons Jesus ken? Ag Johan, wil jy nie net opstaan jou Bybel in die lig steek nie, asseblief, in die woord. Val al die raamwerke uit. Dis vir ons. Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 18, sorg dat julle steeds, wat is daai woord? Ons moet toeneem, ons moet groei daarin, dit moet meer word. Ek moet op 'n plek kom en sê, Johan, ek het die Bybel al klaar een keer deurgelees nie. Ek moet die woord verteer en dieper ingrawe. En die van julle wat ernstig is met julle Bybelstudie, die van julle wat soos 'n regtig lief is vir die woord van die Here sal vir my sê, jy weet jy Johan, die ding wat my die meeste verstom is, ek lees stukke wat ek al lankal gelees het en as dit dan is dit asof ek dit die eerste keer lees en dan praat die Here van vooraf met my en ek vir die volkom het vandaan nie, ek het al hierdie stuk 'n klomp keer gelees en ek beloof jy, dit is met my ook die geval, ek sal die woord lees as ek dink, dan Kenneth sal of iemand sal met my 'n vers deel en sê, wat, waar staan dit? Maar ek het daai hoofstuk al soos 20 keer gelees, waar kom daai vers vandaan? Want die woord is lewendig, en weet jy, baie keer hou die Here sy woord 'n bietjie terug en dan gee hy vir jou wanneer jy reg is om dit te ontvang. Jy lees dit, maar jou verstand was nog nie, jou hart was nog nie reg om dit te ontvang nie. En wanneer jy reg is, dan brand die Heilige Gees soos weerlig dit in jou hart vas. Wie kan amen sê daarop? Okay, so gebed is wanneer ek met God praat. En dis 'n dood en 'n belangrike deel van my verhouding met die Here. Ek kan nie 'n verhouding met die Here hê as ek nie met hom praat nie. Net soos ek nooit met jou praat nie, gaan ek nie 'n verhouding met jou hê nie. En die ander kant is ook so dat God praat met my. 'N verhouding werk tog deur twee rigting kommunikasie. Stem julle saam? Dis nie net ek praat met jou. Elke keer as ek by jou kom sê, asseblief oom Bani, moet niks sê nie. Ek gaan hom vir oom alles sê. Ek praat alles vir 'n uur lank en dan sê ek vir oom Bani, volgende keer kan oom 'n bietjie praat, hoor? Dan gaan ek huis toe nie. Dis nie 'n verhouding werk nie. Stem julle saam? Dis give and take, is gesels, dis hoe ons mekaar leer ken en dit is hoe ons mekaar se harte hoor en net so met die Here ook. Jy kan nie 'n gebedslewe hê sonder 'n Bybel studie lewe nie. Hulle loop hand in hand. Neem kennis daarvan. So, die Bybel leer my God se paaie. As ek nie Bybelstudie doen nie, as ek nie in die woord kom nie, in my krisistyd gaan dit leeg wees vir my. Okay. Wie van julle het al ooit verdwaal in Johannesburg? Okay, wie van julle ken Johannesburg soos 'n glad nie? Wie van julle het nog nooit daar verdwaal nie, want jy was nog nie daar nie? Okay, wonderlik, wonderlik. So, weet jy wat die probleem met Johannesburg is? Daar's baie wat's interchanges in Afrika? Interseksies, dankie vir daai mooi Afrikaans. Is baie interseksies. En nou deesdae met die GPS is dit maklik. En 200 meter, take the off-ramp to the roundabout and turn left. Maak ek nou goed op. En dan is dit nou maklik. Maar voor dit moes jy 'n co-pilot gehad het, 'n co-driver met 'n kaart. En baie keer, ek sê nie dis 'n sy nie, ek bedoel regtig, dit kan enige iemand wees, weet daardie persoon nie om 'n kaart te lees nie. En as hulle sê, hoorie, maar jy moes daar afgedraai het.
Okay, dan en dan is dit nie net soos in vat die volgende een en draai om nie. Dan vat jy die volgende ene en dan klim jy net van een hoë weg wat noord na suid gegaan het na een wat oos na wes gaan en voordat jy jouself kry sien jy bordjies wat sê Kreersdorp en jy is op pad Springs toe. Wie van jy het al dit oorgekom? Okay, so dit gebeur daai kant van die wêreld. Moenie daar gaan nie. As iemand vra maar waar is Johannesburg? Dis alles aan die kant Woester. Moenie net daar gaan nie, okay? So die probleem is, wie van julle het al so angstigheid gehad van jy is op 'n plek en jy weet nie waar jy is nie. Het julle dit al beleef? Dis akelig. Dis jy weet nie wat om te doen. Wat maak ek uitkom? Nou dan beland ek op 'n plek waar hulle gevaarlik in Johannesburg, jy weet daar, hulle sê as jy daar inry, haal jou horlosie af en jou oorbelle af en sit dit onder die sitplek. Draai jou vensters toe. Ek sit jou sonbrille op en kyk voor jou. Dis omtrent. Ja, okay, dis nie so erg nie, maar jy kry die gevoel. So, die ding is sê, dis 'n gebrek aan kennis wat jou angstig maak. Dis 'n gebrek aan kennis wat jou in 'n posisie gesit het wat jy in angs kom. Want sien, as jy die area geken het, en ek sê nie ek doen nie, maar Johannesburg is my valley, maar ek moet vir julle sê, dit het al soveel verander, dit lyk heeltemal anders. Maar jy het 'n idee, jy weet waar Kreersdorp, jy weet waar Springs, jy weet waar Benoni, jy weet waar om te gaan, as jy sien Brixton, dan draai jy om in jou spore. So, jy weet min of meer wat. So, jy sit jouself nie in 'n posisie om angstig. Maar as jy nie weet nie, en skielik sien jy hierdie snaakse mense wat by jou venster kom inloer, dan kry jy angs, omdat jy nie geweet het nie. En daarom moet jy verstaan, kennis bring sekerheid en rustigheid. En in hierdie geval moet ek en jy God ken. En daai kennis van God, dis omdat Petrus iets van Jesus geweet het, dat hy vir Jesus sê, maar as jy werklik Jesus is, sê vir my, ek moet uit die boot uitklim. En hy het, want hy ken iets van Jesus, hy weet, Jesus is die een wat wonderwerke doen. Jesus is die een wat kan. Sê bietjie, Jesus is die een wat kan? Maar selfs met daai kennis, het hy sy oë van Jesus afgehaal en na die golwe begin kyk. En dit kan wees, dat jy vanoggend sit en jy is werklik lief vir die Here, en jy ken Jesus, jy het gesien wat het hy in jou lewe gedoen, jy weet hoe vrot verlore jy was, jy weet waar het hy jou geruk het en jou gered het, jy weet dat jy jou kind van God gemaakt, en jy kyk nog steeds na die golwe, en jou geloof verbrokkel, en jy sink. Dan is dit waar jy moet bid, Here red my. Hoekom bid jy dit? Want jy ken hom. Jy ken hom. En dis die sleutel. En jy kan dit net doen, die woord. Amen? Okay. So, deel so met vers. Ons het nou baie gesê. Ek sluit af met hierdie is 'n pad wat ek en jy elke oggend moet stap om te kies, om te vertrou. Dawid skryf, terug by Psalm 27, Dawid skryf, hy sê, vertrou op die Here. Sê gou, vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Ja? Ja! Ha? Dit sê Dawid terwyl hy weghardloop vir Saul. Sy lewe is in gevaar en hy herinner homself, vertrou op die Here. Ek gaan nie vertrou op my manskap en ek gaan vertrou op my swaard nie. Ek gaan nie vertrou op my rykdom nie. Ek gaan nie vertrou op enigiets nie. Ek kan net in die Here vertrou. En hy sê dit vir homself 2 keer in 1 vers. En dis wat ek en jy moet doen. Ek en jy moet repeteer vir onsself sê, vertrou op die Here. Vertrou op die Here, vertrou op die Here, vertrou op die Here, vertrou op die Here, ek kan, ek mag, ek kan, hy sal deurkom. Daai prentjie lyk dalk nie soos wat ek wil hê nie, maar ek weet die Here weet beter, en in sy hande gaan ek okay wees. Sê vir die ou langs aan, vertrou op die Here. Sê vir die ou aan die ander kant, vertrou op die Here. Solank jy vashou in die Here, gaan jy okay wees. 2 Kronieke 16 vers 9 sê, die Here het sy oë oral, sê oral, oral op die aarde, so dat hy die kan help, wat met hulle hele hart op hom, vertrou, wat moet ek en jy doen? Vertrou op die, hoorie, ek kan het nie stres nie, as jy een ding vandag onthou en jy stap hier uit, en iemand stamp in jou, moet jy skrik en sê, vertrou op die Here, kan jy dit doen, dis wat jy moet onthou, ek ken nie die toekoms nie, dit maak my bang, ek wil graag weet, wie van julle wil ook weet, ach julle jok, ok, maar ek weet nie, maar ek ken hom wat doen, en ek weet, God gaan nie vir my die hele prentjie gee nie, en dis okay, want ek hoef my oë net op hom te hou, dis al wat ek hoef te doen, so daarom, Kenneth, vir oggend wil ek hê, word kalm, ontspan nou, ek weet nie wat jou plan nie, ek weet nie wat in jou lewe is, wat jou so angstig maak nie, en begin nou hier, ontspan nou eers, okay, dan, maak het 'n saak van gebed, en bid spesifiek, Jesus het ons gewys, bid spesifiek vir die uitkomst, vraag vir die Here, ek dink die uitkomst lyk so, maar laat U wil geskied in my lewe, want die beste ding wat in my lewe kan gebeur, die beste weergawe van jou lewe, is die weergawe waar jy God se wil doen, amen, kom in die woord,
kom in die woord. Begin die woord bestudeer. Jy gaan nie antwoorde hê in jou dag van nood as jy nie die tyd gemaak het om in die woord te kom toe jy kalm en rustig was nie. En dan kies om die Here te vertrou. Romeine 8. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit. God is hy is vir ons. Wie kan teen ons wees? Wie kan sy kans vat teen my? Wie kan sy kans vat teen jou? Dis wat Paulus hier sê. Hy sê hy is seën nie gespaar nie. Hoekom? Maar om oorgelewer om ons almal te red, sal hy ons dan nie uit al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Weet julle wat sê Paulus hierso? Hoorie, as God die Vader jou so lief het, om vir jou te sê, ek gaan my seun laat sterf in jou plek, want ek kan sien, jy kan jouself nie help nie. Al wat jy doen jou hele lewe lank, as jy ploeter net voort in die sonde, ek gaan 'n plan maak, ek gaan jou my seun gee, ek gaan hom laat sterf in jou plek. God doen al die goed, en nou gaan hy jou in die steek laat. Klink dit soos 'n God wat liefde is? Nee. Volgend, raak nou kalm. Sit jou vertrouwe in hom. Gee daai jakkel se naam vir oggend. Gee daai jakkel se naam wat jou so opkuil in die aand, wat jou 1 uur in die oggend met koue sweet laat wakker sit en sê, hierdie ding gaan skeefloop. En sê, nee. Verander daai woorde met, ek vertrou op God. Ek vertrou, kom sê dit saam, ek vertrou op God. Nog een keer, ek vertrou op God. Vader, in hierdie oggend, weet ek, hier sit mense wat deel met angstigheid, deel met bekommernisse, deel met vrees. En Here, dit lyk soos 'n berg voor hulle, want is nou al jare opgehoop. En ek kom vra vir oggend, dat U, soos Petrus, vir ons sal help, dat ons die oë op die Seun, Jesus Christus, sal hou. Vader, dat ons vir oggend nie op die golwe sal konsentreer, nie op alles wat moontlik kan skeefloop nie, maar juis op dit wat reg geloop het, dat U die Seun gegee, sodat ons kan verlos word van ons ou lewe. En Here, U weet wie's ver oggend hier wat nog nooit 'n oorgawe gemaak het nie. En eintlik al buite kan staan en in die storm staan en bang is. En Vader, wil U nie die oortuiging doen in die hart om te sê, my seun is die antwoord. My seun is die redder. Jesus Christus is die een wat jou verhouding met my kan regmaak. Ag, kom seën vir ons in hierdie oggend. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.